Baie welkom, dankie dat julle saam met ons inskakel vir hierdie WhatsApp bespreking van ons week se les. Ons is by les 6 en die opskrif is ek gryp nou in. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie dat ons weer saam kan kom, hierdie week kan eindig, hierdie Sabbatdag saam kan ingaan in U woord en in die bespreking van hierdie les. Ek bid Vader asseblief dat U ons insig sal gee en U woord op ons hart te skryf. En ons help, Here, om van hierdie moeilike skrif te verstaan. Ons bid in Jesus se naam. Amen. So ons geheetekstvers is in Psalm 12 vers 6. In die Nuwe Afrikaanse Bybel lees dit, maar die Here sê, die swakkes word mishandel en die armes kla. Daarom gryp ek nou in en gee uitkoms aan die wat daarna smag. Die ou vertaling wat ek verkies sê, oor die verdrukking van die ellendiges, oor die gesig van die behoeftiges sal ek nou opstaan, sê die Here. Ek sal hom in veiligheid stel wat daarna smag. En as ons kyk na die opskrif van hierdie geheetekstvers, kan ons duidelik agterkom dat hierdie gaan oor God wat nou ingryp vir sy kinders. God wat ingryp dat dit wat sy kinders aangedoen word kan stop, sodat diegene wat sy gunsgenote, die sy kinders, die wat na God se geregtigheid smag, die wat getrou is aan die Here, dat hulle verligting kry. Want ons het nou al baie deur hierdie kwartaalse lesse gekyk oor die swaar kry wat die mens op hierdie aarde en baie keer onskuldiglik deurgaan. Maar hierso sien ons hierso 'n verligting. Ek gryp nou in, dit het nou tyd geword vir die ingryping. As ons kyk na 2 Petrus 3 vers 9 tot 11, mens wonder partykeer hoekom vat die Here so lank partykeer om te gryp. Maar 2 Petrus 3 vers vanaf vers 9 tot by vers ek gaan lees tot by vers 15. Dit sê, en die Here vertraag nie die belofte soos sommige dit vertraag en ag nie, maar hy is lankmoedig oor ons en wil nie hê dat sommige moet vergaan nie, maar dat almal tot bekering moet kom. Maar die dag van die Here sal kom, soos hy die van die nag waarin die hemel met gedruis sal verbygaan en die elemente sal brand en vergaan en die aarde en die werk wat daarop is sal verbrand. Terwyl al hierdie dinge dan vergaan, hoedanig moet julle nie wees in heilige wandel en godsvrug nie, julle wat die koms van die dag van God verwag en verhaas, waardeur die hemele deur vuur sal vergaan en die elemente sal brand en versmelt. Maar ons verwag volgens sy belofte, nuwe hemele en 'n nuwe aarde, waarin geregtigheid woon. Daarom, geliefdes, terwyl julle hierdie dinge verwag, beywer julle dat julle vlekkeloos en onberispelik voor hom bevind mag word in vrede en ag julle lankmoedigheid van ons Here as saligheid, soos ons geliefde broeder Paulus ook met die wysheid wat aan hom gegee is aan julle geskryf het. So hier sê Petrus, die vernietiging van hierdie wêreld en saam met die goddelose is wel op pad. En aangesien ons dit weet en ons dit smag en ons dit verhaas, moet ons soveel te meer in die weë van die Here wandel. Ons lees hierso in Psalm 7 vers ek wil eers Psalm 89 vers 15 lees. Dit sê geregtigheid en reg is die grondslag van u troon. Groentierenheid en trou gaan voor u aangesig uit. Ons het baie keer wag 'n mens lank vir daai geregtigheid, maar op die einde van die dag sal geregtigheid seëvier. As nie nou hier op die aarde nie, wanneer die Here kom om ons toe kom haal en 'n einde maak aan hierdie wêreld se koninkryke. Dan het ons Sondag 4 Februarie. Het iemand voorberei vir Sondag? Yes, okay. Dankie Leila. Okay, Sondag, so opskrif is die vrewe krijgsman. Die lesie vir ons moet kyk na Psalm 18 vers 4 tot 19, Psalm 76 vers 4 tot 9 en dan ook 13 en Psalm 144 5 tot 7. So gaan gou vinnig daar deurlees en dan vra dit ook, hoe word die Here in hierdie teksverse uitgebeeld en wat sê hierdie beelde vir ons oor God se gewilligheid om sy volk te red? Psalm 18 vanaf vers 4 lees, ek roep die Here aan wat lofwaardig is, en van my vyande word ek verlos. Bande van die dood het my omring, en die strome van onheil het my oorval. Bande van die doodryk was rondom my, strikke van die dood het my teëgekom. Toe ek benoud was, het ek die Here aangeroep, en ek het tot my God geroep om hulp. Hy het my stem uit sy paleis gehoor, en my hulp geroep voor sy aangesig, het in sy ore gekom. Toe die aarde geskud en gebewe, die fondamente van die berge het gesidder en geskud omdat hy toornig was.
Rook in sy neus het opgegaan en 'n vuur sit vuur uit sy mond het verteer, kole uit hom het gebrand. En hy het die hemel gebuig en neergedaal en donkerheid was onder sy voete. En hy het op 'n gerub gery en gevlieg, ja, hy het gesweef op die vleuels van die wind. Duisternis het hy sy skuilplek gemaak, sy hut rondom hom, duisternis van waters, diktes van wolke. Deur die glans voor hom het sy wolke verbygetrek, haal en gloeiende kole. En die Here het in die hemel gedonder, en die Allerhoogste het sy stem laat hoor, haal en gloeiende kole. En hy het sy pijle uitgestuur en hulle verstrooi, ja, sy bliksems en menigte het hy hulle verwar. En die beddings van die waters het sigbaar geword en die fondamente van die wêreld is blootgelê vanweer die dreiging, o Here, vanweer die geblaas van die wind van u neus. Hy het uit die hoogte sy hand uitgestrek, hy het my gegryp, hy het my uit groot waters getrek. Hy het my verlos van my magtige vyand en van my haters, omdat hulle te sterk was vir my. Hulle het my oorval op die dag van my nood, maar die Here was my steun. Psalm 76 vers 4 tot 9 gelees. Daar het hy by die blitspyle van die boog verbreek, skild en swaard en oorlog, Sela. Glansryk is u heerlikheid van die roofberge af. Geplunder is die sterktes van die hart. Hulle het al slaap geslymer en geen een van die dapper manne het hulle hande gevind nie. Deur u dreiging, o God van Jakob, het strydwa en perd saam bedwelmd geraak. U, vreeslik is u, en wie kan voor u aangesig bestaan as u toren uitgebreek het? Uit die hemel het u 'n oordeel laat hoor, die aarde het gevrees en stil geword. Toe het God opgestaan het vir die gerig om al die ootmoediges van die land te verlos, Sela. Doen die geloftes en betaal die aan die Here julle God, laat almal wat rondom hom is, geskenke bring aan die vreeslike, wat die trots van die voorste wegsny, vreeslik vir die konings van die aarde. Die lesie vra dan vir ons, hoe word die Here in hierdie teksverse uitgebeeld en wat sê hierdie beelde vir ons oor God se gewilligheid om sy volk te red? Hierdie liedere prys die Here vir sy ontzagwekkende mag. Dit beeld die Here in sy majesteit as kryger en regter God uit. Die intensiteit en dringendheid van God se respons op die noodkrete en leiding van sy volk word sodoende beklemtoon. Let op die krygertaal in die volgende sinsnedes van Psalm 18 vanaf vers 14 tot 16. Dit is nou die Nuwe Lewende Vertaling. Die Here se stem donder uit die hemel. Die Allerhoogste laat sy stem hoor. Haal en weerligstrale. Hy skiet sy pijle, verstrooi sy vyande. Sy weerlig flits. Hulle is verbuisterend. Die bodem van die see word sigbaar. Die fondamente van die aarde word ontbloot. Deur die gebulder van die Here en die rukwind van sy asem. Dit toon en verdryf ook enige twyfel dat hy inderdaad barmhartig teenoor diegene is wat ly en dat hy beslis sy magte is om die kwaad te oorwin. Ons moet net geduldig op hom wag. Uiteindelik besef 'n mens dat selfs wanneer God sy verkose werktuie soos Dawid by oorlog betrokke was, die oorwinning nie deur die toedoen van die mens behaal is nie. In sy vele oorloë in die veld slaa teen die vyande van God se volk, het koning Dawid telkens die oorwinning uitsluitlik aan die Here toegedig. Hy het baie oomblikke van sukses en triomf beleef en kon dus maklik homself op die skouer klop. Tog was Dawid nie so ingestel nie. Hy het geweet wie vir sy magtige dade op die slagveld verantwoordelik was en dit was die Here. Dit is die Here wat namens Dawid beklei het en hom uit die hand van die vyande bevry het. Hoewel koning Dawid bekend vir sy bedrewendheid op die slagveld was, vertolk hy in Psalms die rol van 'n bedrewe musikant waarin hy die Here as die enigste bevryder en beskermheer van sy volk loof. Die rig van die lofliedere en die gebede tot God is waar Dawid sy krag vandaan gekry het. Dit is kragtiger as enige oorlogswapen. God is al een op wie mens moet vertrou en wie jy moet aanbid. Die lesie vra dan aan die einde vir ons, let op die talente en vaardighede wat jy het, as ook die suksesse wat jy al behaal het. En waarom moet 'n mens, ongeag hoeveel jy daarvan ontvang en behaal het, altyd onthou waar vandaan jou talente en vaardighede waarlik kom, en wat gevaar hou dit in om die skenker van hierdie dinge uit die oog te verloor.
So wanneer ons onsself aan die skouer gaan klop vir alles wat ons al bereik en behaal het, gaan dit heel waarskynlik hoogmoed aanstoot. En die mens gaan dan natuurlik meer in jouself begin glo as in God en die gawes wat hy vir ons gee. So dis belangrik om altyd eer aan die Here te gee ten tye van vreugde en vieringe van ons suksesse. Baie dankie. Dankie Marlena. Hierdie vraag wat hulle vra hierso aan die einde van Sondag. Waarom moet 'n mens ongeag hoeveel daarvan jy ontvang, dis nou jou talente en behaal het en al jou behalings, altyd onthou waar vandaan jy jou talente en jou vaardighede vandaan kom. As ons dink aan die duiwel. Die Bybel beskryf hoe volmaak hy was. Dink is in Esegiel. As ek reg onthou. Praat daarso van hy was volmaak van die oomblik wat hy geskape is totdat daar ongeregtigheid in hom gevind is, en dan sê dit wat die ongeregtigheid is. As gevolg van sy skoonheid het hy hoogmoedig geword. Hy het gereken hierdie skoonheid kom uit homself uit, maar dit sê baie duidelik in die begin dat hy is geskape en hy is so geskape deur God. Alles wat hy het, al sy vermoë, al sy skoonheid kom uit die hand van God uit. En hy het homself verbeel dat hy sommer nou God is. Daarom lees ons ook in Jesaja of is nou Jeremia wat sê, waar hy sê, ek wil myself verhef bo die volke van die Here en ek wil sit in die kring van die vergadering, ek wil my gelykstel met God. En dit is 'n gevaar hierdie, baie van die mensdom beskou hulle self as 'n God, want hulle maak staat op hulle eie vermoë. Hulle sien die seëninge wat hulle het, of die vermoë, of die vaardighede wat hulle het, is baie maklik om 'n groot kop te kry. Dit is baie maklik om te dink, ja, maar jy is oulik en dit kom uit jouself uit, en te vergeet dat dit van die Here afkom. En nie net ons moet nie net onthou dat dit van die Here afkom nie, maar dit moet ons nederig maak. Dat ons besef uit ons eie uit kan ons niks doen nie. Alles wat goed is kom van die Here af, kom in sy hand uit. En wat my mooi is die wraak wat die Here uitoefen. Waarvan ons lees hierso wanneer dit beskryf van Psalm 18, dit sê haal en weerligte. Hy skiet sy pyle, verstrooi sy vyande, sy weerlig flits. Hulle is verbuisterd. Die bodem van die see word sigbaar, die fundamente van die aarde word ontbloot deur die gebulder van die Here en die geruk en die rukwind van sy asem. Hierdie groot heerlikheid van die Here wat ontvlam as gevolg van sy ongelukkigheid oor die onregverdige dade van die goddelose mense teenoor die kinders van God. En dit is daai liefde wat hy vir ons het en die feit dat dit hom so seer maak dat ons onregverdig behandel is wat hom laat beweeg. Daarom maandag sê geregtigheid vir die verdruktes. Hulle gee ons hele paar versies om te lees. Maar ek wil net so paar lees, Psalm 9 vers 19 sê, want die behoeftiges sal nie vir altyd vergeet word nie. Die verwagting van die elendiges nie vir ewig verlore gaan nie. En dan op Psalm 12 vers 6, natuurlik is ons geheue teksvers, Psalm 40 vers 18 sê, al is ek elendig en behoeftig, die Here dink aan my, U is my hulp en my redder, my God, vertoef tog nie. Kyk na die geloof wat ons vind in hierdie Psalm. Al is ek elendig en behoeftig, die Here dink aan my, U is my hulp en my redder, my God, vertoef tog nie. As ons het kan leer om daardie geloof te hê, want die Here is besorgd oor die weerlose, die weerloosheid, die hopeloosheid van mense. Ons lees baie in die psalms, hoe dit praat van die elendiges, soos in die ou Afrikaanse Bybel genoem word, of die hulpeloses en die armes, die nuwe lewende vertaling praat ook van die swakkes en die armes. Kyk wat sê die Here vir hulle in Eksodus 22, hoe ernstig, of hoe erg voel hy oor die onregverdige behandeling van die wat neergedruk is, of die armes. Eksodus 22 van vers 21 tot by vers 27 het lees, jy mag ook die vreemdeling nie kwel of hom verdruk nie, want jylle was vreemdelinge in Egipteland. Jylle mag geen weduwee of wees verdruk nie. As jy hulle op enige manier verdruk, waarlik, dan sal ek, as hulle na my roep, hulle roep sekerlik hoor en my toorn sal ontvlam, en ek sal jylle met die swaard ombring, so dat jylle vroue weduwees en jylle kinders wese word. As jy aan my volk, aan die arme by jou geld leen, mag jy vir hom nie soos 'n skuldeiser wees nie, jy mag hom geen rente oplê nie. As jy ooit jou naaste se gewaad as pand neem, moet jy hom dit teruggee voor die son ondergang, want dit is sy enigste bedekking, dit is die bedekking vir sy vel, waarom moet hy anders slaap? As hy na my roep, sal ek hoor, want ek is genadig. Toe duidelik sien ons hier so reg in die Bybel,
God se sorg of vir die wat swaar kry, vir die wat nie het nie. Ons lees ook in Deuteronomium 15 vers 7 tot vers 11. Excuse. As daar by jou arme is, een uit jou broers, in een van jou poorte in jou land wat die Here jou God jou sal gee, dan moet jy jou hart nie verhard en jou hand nie toehou vir jou arm broer nie, maar jy moet jou hand wyd oopmaak vir hom en jy moet gewillig aan hom leen, genoegsaam vir sy behoefte wat hom ontbreek. Neem jou in ag dat jy in jou hart geen slegte gedagte is, naamlik die sewende jaar, die jaar van kwelskuiling is naby en jou oog dan jou arm broer skeef aankyk en jou niks gee nie en hy teen jou na die Here roep en het sonde in jou en het sonde in jou word. Jy moet aan hom gewillig gee en jou hart moet nie bedroef wees as jy aan hom gee nie, want terwille hiervan sal die Here jou God jou seën in al jou werk en in alles wat jy jou hand aanslaan, want die arme sal in die land nie ontbreek nie. Daarom gee ek jou bevel en sê, jy moet jou hand wyd oopmaak vir jou broer, vir die elendige en vir die arme in jou land. So die Here sê hierso, die arme sal nie ontbreek nie. En hoekom nie? Want het is 'n toets vir ons. En ons besef nie altyd wat so groot toets hierdie is nie. Dis so groot toets dat dit die onderskeid gaan wees, volgens Jesus, aan die wat gered gaan wees en wat die wat nie gered gaan wees. Soos ons lees in Matteus 25 van vers 31, waar die wêreld in twee groepe opgedeel word. En die twee groepe is die skape en die bokke. Die skape is die wat na arme mense omgesien het, die bokke is die wat geweier het. En dan sê hy vir die skape, kom en beërf die koninkryk van my vader, maar vir die bokke sê hy, gaan in die verdoemenis in. Dis 'n baie ernstige saak vir die Here, en dis 'n punt baie na in sy hart. Die vraag hieronder sê, hoe baie aandag skenk ons aan die swakkes en die armes in ons midde? Hoeveel doen ons vir hulle? Wil julle ietsie bespreek, omtrent hierdie hulp aan armes en behoeftiges? Mense vra altyd maar, hoe kan ek ander help? Ek gee geldjie vir iemand wat langs die pad staan, en sak, as iemand by my werk opdaag en vra vir geld vir 'n broodjie, dan sal ek vir hom gee. Maar daar is toch soveel plekke daar buite wat daagliks werk om vir die armes te help. Soos bijvoorbeeld wat ek nou van weet is Meals on Wheels. En volunteers is altyd welkom. So dit is ook iets waarna mense daar kan kyk, is om sulke type plekke te vra, wanneer kan ek kom uithelp, wat kan ek vir julle doen om die armes in die midde te kan help? Ja, baie waar, dankie Marlena. Ek wat vir Meals on Wheels werk, weet dat hande is altyd nodig. Daar is altyd ietsie wat iemand vir ons mee kan help. Soos vandag het ons nou weer twee groot sakke spinasie gekry wat ons nou moes opsny. Die ding is, die ouens wat by die robot staan, en ons sien dit oralster, nie? Vir al die wit mense, dit raak nou al hoe meer en meer, wat hulle staan met 'n bordjie. En wanneer jy na die persoon kyk, lyk hulle maar baie gehavend. En as jy die kenmerke ken, sal jy sien dat hierdie mense baie, baie van hulle, 'n groot meerderheid van hulle, is daar as gevolg van dwelms. Daar is dinge wat die mens voor kyk om te sien, ja, hierdie persoon is op dwelms, jy kan het duidelik sien as jy die kenmerke ken. En die dwelms is dier. En die dwelms is nie dier en dis bitter gevaarlik. Vandag is het nie meer, hulle het in die ou dae was die dwelms gemaak asof het 'n kuns is. Vandag word allerhande gemors en enigiets wat enigiets iemand kan doen word daaraan gegooi. En ek sê, alles my kinders gesê, moenie experimenteer met vandag se dwelms op die straat nie. Want vandag se dwelms kan jy een keer gebruik en jy sal doodgaan. So mens kan baie duidelik sien, hierdie mense is stikkend. Hulle is flenters van die dwelms. En natuurlik, dit is, as die dwelm jou gevang het, dis nie net van los nie. Dis nie net van stap weg van dit af nie. As dit so maklik was, dan was daar baie minder mense gewees wat op dwelms was. Dan was hulle nie so suksesvol, en was dit nie so groot wins beweging gewees nie. Maar die vraag wat ek wil vra is, as ons dan nou vir hulle geld gee en hy geld gaan vir drugs, want hulle sal glo vir my, eerder drugs koop as kos. Wat doen die mens? Gee mens vir hulle daai geld? Hoe hanteer die mens dit? Wat sal jy sê? David, ek is geneig om glad nie geld te gee nie. Ek sal eerder instap
waar miskien in die sentrum is by Checkers of so en ek sal van brood en melk gaan koop en vir hom gee, maar geld gee ek definitief nie meer uit nie. Dankie Tannie Ina. Nog iemand? Ja, ek wil net hoor, ek het een keer was daar 'n kleerling man en dan het hy nou klein kindertjies by hom gehad. Maar die kindertjies sit buite en dan het hy nou met een van die kinders in Checkers rondgeloop en die mense so gevra om vir hulle kos te koop. En toe het ek nou maar buns en Viennas en 'n pakkie chips en sulke goed vir die kindertjies gekoop. Omtrent so 2 sakkies vol goedjies vir hulle gekoop en vir hulle gegee. En 'n paar weke daarna toe kom vra hy my weer. So hoe lank moet 'n mens weet kan jy moet jy nou so aanhou vir dieselfde persoon goed gee en het hulle dit regtig so nodig? Want jy kry mense wat nou absoluut net te lui is om te gaan werk om vir hulle gesin te sorg. Hoe weet jy of jy vir die regte persoon gee of nie? En want 'n mens voel skuldig as jy nie meer gee nie. Maar nou kom dieselfde ouetjies elke keer terug na jou toe want jy het nou een keer gegee. Hoe hanteer mens dit? Dit is een baie goeie vraag. Is daar iemand wat vir ons bietjie insig wil gee dan? Ek dink 'n goeie manier om te kan weet of jy met ander daai mense help is miskien eers of twee keer gee. En dan wanneer jy hulle weer op die straat sien, miskien seker maak jy het som inligting van plekke of ander middele of jou ander middele waar hulle kan hulp kry. Daar is verskeie baie versorgingssentrums wat nou eerskielik opgekom het en waar hulle mense uithelp. So as hulle regtig in die nood is, is daar seker plekke waarheen hulle kan gaan. So in steede om vir hulle geld te gee en aanvou hulle goederes te gee, maak seker jy weet van daai plekke en gee dan eerder vir hulle telefoonnommers. Dis 'n baie baie goeie plan daai. Baie dankie. Baie goeie idee. Dit beteken 'n mens moet bietjie meer tyd insit en meer effort doen, maar as ons regtig omgee, dan sal ons dit mos doen. Maar wil maar ietsie sê? Ek wil net nie, ek as 'n bejaarde en 'n pensionaris het nie geld om vir enige een te gee nie. Daarom besluit ek op 'n bedrag en dan sit ek dit een kant in my kar en dan sê ek, dit is om iemand te steun. Nou hier staan baie mense by roubors en goed en bedel. En dan bid ek en ek vra die Heilige Gees moet met my hart spreek en vir my die regte persoon uitwys vir wie ek moet gee. En dan sal ek vir daardie persoon 'n geldjie gee. En wat hy met dit doen is sy keuse. Gaan koop hy drugs of wat ook al. Die bal is nou in sy kant. Ek het gedoen wat die Here vir my gesê het ek moet doen. Verder gaan ek my nie eens meer verder bekommer nie wat hy met dit gaan doen nie. Dit is 'n probleem want hulle maak so. In die winter het ons komberse gemaak. Dan gee hulle kombers. In die oomblik wat jy jou rug draai, daar hardloop hulle en hulle gaan verkoop daardie kombers. So dit is regtig in vandag se lewe 'n probleem. En dan baie skelm mense en jy weet nie meer wat om te doen nie. So my raad is bid vir wysheid. Bid vir leiding en die Heilige Gees sal vir ons sê wat om te doen. Baie dankie ma, dit is baie baie goeie raad daarin. Adrie, is daar iets wat jy wil sê? Ek sien jy is ge-unmute. Ja, ek voorbeeld net van wit ou mense, as ek geld het by my, dan sal ek vir hulle geld gee en ek het al 'n hele paar keer kinders gevat wat op die straat is, gevat en gaan kos koop. Nou ek weet die kinders gebruik ook baie drugs en daai goeders. Maar ek is nie geplan nie. Ek het al in die winkel gevat en hulle kosjes gekoop. En mense het al baie met my gemou daaroor. Ek het al een keer vir 'n tannie wat per ongeluk al geld nie by haar gehad het nie, het ek smaak groceries van betaal. So daar is baie ding wat 'n mens eindig kan doen om hulle te probeer help. 'n Mens kan net tot 'n punt kom. As 'n mens kan help, dan moet die mense hulle help. Dankie Adrie. Dit is waar, dit is nie altyd net die mense wat in die straat staan en bedel nie. Ek het nou weer 'n siening. Die Bybel is baie duidelik. As jy nie wil werk nie, mag jy nie eet nie. Daar's iemand wat in die straat staan, 'n spesifieke plek, altyd staan en bedel met 'n bordjie en ek vir die persone werk aangebied.
en van gesê, jy kan op dieselfde plek staan, al wat jy moet doen is, jy moet my besigheidsbehoorde adverteer, hou dit vast hier so, geef vir mense waar daar stop, een pamfletjie, as jy dit die hele dag doen, sal ek jou salaris geef vir die dag, en hy het geweier, hy wou dit nie doen nie, hy wou nie werk nie, daar is baie, soos wat Adrie nou sê, daar is miskien iemand in die winkel, ek het vandag, klein sienkie, en het tannie wat in die reisvol is, die oud tannie, echt die reisvolse wiele is vorde, het ek gesien, hulle loop daar by checkers in, en ek gedink, wil hulle achtervolg, en kyk of ek miskien, het verongeluk gemute. Yes, en ek het nou so baie gepraat, ek het nou my hart uitgepraat, en hier is ek heel dit gemute, oef, ai, waar gaan ek nou begin, anyway, het gepraat met die sienkie, jy is net gemute gewees vanaf die tannie, in die rijstoel en die sienkie. Ach, dankie toch, hoe dit gebeur. Okay. Okay, dankie. Maar toe is daar iemand die weet hoe hulle gegaan het, wat saam met hulle was, wat goed gekoop het. Maar, ja, so moet ons maar uitkyk wie ons help. Besighede, soos wat jy sê, Adrie, mense wat baie kwaad word vir jou, die besigheidsmense word baie kwaad, want as die mense anhou om hierdie mense te help, dan word die mense in die dorp al hoe meer en meer en meer, of in die stad, of waar het ook al van die gemeenskap. En die mense staan nie daar in bedel nie, hulle breek in die aande, en hulle, wat om geld te kry vir drugs, is een baie, baie sterk motivering. En dit is nie goed vir die gemeenskap nie. So, ja, ek dink die beste raad van my kant af, wat ek kan sê is, daar is wel sy organisaties in jou gemeenskap. Hulle weet van die mense, hulle weet wie hulle is, hulle ken hulle persoonlik, hulle ken hulle issues, hulle weet of hierdie mense dit regtig nodig het, en hulle is professionele mense, wat hierdie mense hanteer, wat hierdie mense bedien op die regte manier. Die beste is, kies vir jou organisatie, vind meer uit oor hulle, kyk of hulle die type mense ook help, wat hulle doen, of jy tevrede is daarmee, en gee dan vir die organisatie. Dan weet jy, die geld gaan selfstandig hanteer word. Dit sal my raad nou daar wees. Ons kan baie lang praat hier oor, maar nou kom ons gaan aan met ons les. Ons is nou by Dinsdag 6 februari. Dankie ma. Ma moet ook nou unmute hoor. Ek het ook lekker gepraat, sorry. Dinsdagse gedeelte sê vir ons, hoe lang sal julle onregverdig oordeel. En hier is een baie belangrike gedeelte. Daarom gaan ek die hele deel vir julle lees. Want het is so belangrik, ek wil nie graag iets uitlaat nie. Aan die kerkse leiers het God die gesag gegee om reg en geregtigheid in Israel te handhaaf. Ons lees daarvan, Psalm 72 van 1 tot 7, en ook vers 12 tot 14. Israëlse konings moes hul gesag in ooreenstemming met Godse wil uitoefen. Die leierse hoofdaak was die handhaving van vrede en reg en geregtigheid en die versorging van die samelewing se agtergeblewendes. Slegs dan sou die land en al sy mense floreer. Dit is deur getrouheid aan God, dat die koningse regering vaststaan, nie deur die mag van die mens nie. Psalm 82. Wat gebeur wanneer die reg verijdel word, en die leiers, die mense wat hulle veronderstel is, om te beskerm, onderdruk? Kom ons lees Psalm 82, is een kort psalmpie. Vers 1. God staan in die vergadering van die gode. Hy hou gerig te midde van die gode. Hoe lang sal julle onregverdig oordeel en partijdig wees vir die godlose mense? Doen reg aan die swakke en die wees. Gee aan die ellendige en die arme sy reg. Red die swakke en behoeftige. Bevry hulle uit die hand van die goddelose mense. Hulle weet nie en verstaan nie. Hulle loop rond in duisternis. Al die fundamente van die aarde wankel. Ek self het gesê,
Julle is gode en julle is allemaal seuns van die Allerhoogste. Nogtans sal julle sterwe soos mense en soos een van die vorste sal julle val. Staan op, o God, oordeel die aarde, want u het erfbesit van al die nasies. Ons sien dit baie duidelik, dat God het een verantwoordelikheid aan mense gegee, wat hulle moes doen, met die wat swaar kry. Ons lees in Psalm 82, spreek God sy oordele oor Israel se korrupte regters uit. Die meeste Afrikaanse vertaling, insluitende die 2020 vertaling, praat van gode in vers 1 en 6, terwyl die Nuwe Afrikaanse Bybel 'n onderskeid maak in vers 1 en van die hemelwesens praat. Hierdie gode in vers 1 en 6 verwys duidelik nie na heidense gode of engele nie, omdat die telk om reg en geregtigheid aan God se volk te bring, hulle nooit opgelê is nie. Derhalwe kan die heidense gode en die engele nie hier van taakversuiming beskuldig word nie. Die aanklagte wat in Psalm 82 vers 2 en 4 gebring word, het dieselfde trant as die Torah, oftewel die Pentateug, wat in die gode as Israeliers geïdentifiseer word. Gaan lees gerus Deuteronomium 1 van 16 tot 18, van 16 tot 18 en tot 20 en Johannes 10 33 tot 35. God het hierdie seuns van die Allerhoogste om te bepaal of hulle regverdig oordeel. Daarna kom die straf, omdat die volkse regters hulle aan ongeregtigheid skuldig gemaak het. Die leiers tas in die duister rond, sonder enige kennis of insig. Psalm 82 vers 5. Waarom gebeur dit? Want hulle het God se wet, die enigste lig wat in staat is om hul skrede te rig, in die wind geslaan. Ons sien dit in Psalm 119 vers 105. Die skrif staan rotsvas by die siening dat die God van Israel die enigste God is. God bestuur die mensdom in samenwerking met die leiers wat hy as sy verteenwoordigers op aarde gekies het. Romeine 13 vers 1. Die wêreldgeskiedenis en die teenwoordige orde toon ongelukkig dat hierdie menslike leiers al te dikwels misbruik van God gegewe amp maak. Psalm 82 skeer die gek met hierdie leiers. Hulle meen dat hulle in hul hoedanigheid as gode bo ander verhewe is, terwyl hulle in werklikheid afvallig is. Hoewel die gesag en voorregte van die Israelitiese leiers geniet het, 'n geskenk van God was, en hulle seuns van die Allerhoogste genoem is, en as afgevaardiges hom op aarde verteenwoordig het, verwerp die Here die goddelose leiers hier. Hy herinner hulle daaraan dat hulle doodgewone mense is, sterflik en onderhewig aan dieselfde sedewet as die res. Niemand is bo kan die wet van God verhewe nie. Ons lees dit in Psalm 82 vers 6 tot 8. God gaan die hele mens, gaan die ganse mensdom oordeel. Sy kinders
sal self ook rekenskap voor God moet gee. Beide leiers en leke behoor die voorbeeld van die regter God te volg en nou hiernamaals hoop in hom te stel. So elkeen van ons het 'n verantwoordelikheid. En dan kom die vraag op die einde. Watter gesag het jy oor andere? En hier het ek onmiddellik gedink as ons as ouers. Wat leer ons ons kinders? Ons het 'n verantwoordelikheid en God gaan dit van ons hande eis. Hoe billik en regverdig is jy in die uitoefening van daardie gesag? Slaan ag op jou optrede. Tot sover. Dankie, ma. Ja, dis 'n baie interessante gedeelte hierdie, nê, van Dinsdag. Hoe lank sou julle onregverdig oordeel? Want daar sou as leiers aangestel in die liggaam van Christus, as ek dit so kan stel, in die kerk, in die tussen die volk van God. En daar's baie van hulle wat as gevolg van hulle ampte wat hulle het, dink dat hulle bo ander mense is. Dink dat hulle beter is, dat hulle afkyk op ander mense. En dit is glad nie, ek meen Jesus het self gesê, as jy eerste wil wees in die koninkryk van God, moet jy die minste wees, jy moet ander dien. En dan het hy die voorbeeld gestel, en hy het die disippels se voete gewas, selfs die een wat hom binnekort sou verraai het. Maar hier is iets aan die einde van die les, wat ek gou vir julle wil vra. Hierdie laaste paragraaf lees ons, God gaan die ganse mens om oordeel, dan die volgende sin, sy kinders sal self ook rekenskap voor God moet gee. Ek het 'n vraagteken daar gesit, sy kinders sal self ook rekenskap voor God moet gee. Is dit reg? Is dit waar daai? Wie kan my help daarso? Dit is baie beslis waar. God se kinders moenie dink hulle is beter as iemand anderster nie. God se genade is groot. Ek kan dalk neersien op 'n dwelmverslaafde. Oor 'n week kan ek in dieselfde posisie sit. Ons het 'n verantwoordelikheid en God gaan ons hou op daardie verantwoordelikheid. Ons gaan moet rekenskap gee daarvoor. Ek glo dit absoluut. Ja, ek glo dat in die laaste dag almal wat nie volgens die leiding van die Heilige Gees gelewe het nie, wat teen God gekies het en hulle verhard het teen die Heilige Gees. Hulle gaan voor die troon van by wyse van Spreuke, of hulle gaan letterlik rondom die stad staan en die oordeel gaan oor hulle geveld word, hulle lewens gaan vir hulle gewys word, en hulle gaan gevra word, waarskynlik, en het jy enige antwoord? En hulle antwoord op einde van dag gaan wees, ons het geen antwoord nie, jy was regverdig, jy is regverdig, jy oordeele is reg. Maar dit sal die goddelose mense wees. Hierdie, ek weet nie, miskien is ek, sien ek net anderster. As ek praat hierso van Godse kinders, dink ek aan die wat gered is, en die wat gered is, is gered deur die geregtigheid van Christus. En ons sal nie hoef rekenskap te gee nie, want ons name, ons blaaie, ons rekord is skoon gewas met Jesus se bloed. Tensy dit beteken, die wat hulle self as kinders van God beskou, wat gesien word as kinders van God, Christene, moet nie dink dat hulle die oordeel gaan vryspring net omdat hulle kinders van die Here genoem word nie. Want as baie, soos die Jesus gesê het, en daardie dag sal sê, my Here, Here, ons het vandag soveel dinge in die naam gedoen, en hy gaan sê, gaan weg van ek het julle nooit geken nie. So miskien in daai opsig. Iemand anderster wat iets daaromtrent wil sê? Ok, Woensdag. Johanna, is dit reg as ek opdoen? Ja, dit reg. Ok, so Johanna, Woensdag 7 Februarie is laat u straf hulle tref. En hierdie is 'n moeilike ene. Soos ek gesê het ook op die ander wat ek gerekord het. Ek gaan net hierdie een lees, byvoorbeeld Psalm 58 vers 7 tot 9. Luister 'n bietjie hierna. O God, verbreek hulle tande in hulle mond. Slaan die tande van die jong leeu uit, o Here. Laat hulle vergaan soos water wat wegloop.
as hy sy pijle rig, laat hulle wees asof hulle stomp geword het. Laat hulle wees soos 'n slak wat wegsmelt, so ver as hy loop, soos 'n misgeboorte wat die son nie gesien het nie. Ja, dis daar maar baie harde woorde hierdie, nie? Dis saam so in contrast, maar dit is nou wat hierdie psalmdigter nou skryf, die Here moet doen teenoor sy vyande. Maar Jesus sê in Matteus 5 vers 44, maar ek sê vir julle, julle moet julle vyande lief hê. Seën die wat vir julle vervloek. Doen goed aan die wat julle haat en bid vir die wat julle beledig en julle vervolg. En dis nie net in die Nuwe Testament, Jeremia 29 vers 7 sê, en soek die vrede van die stad waarheen ek julle in ballingskap weggevoer het en bid daarvoor tot die Here, want in die vrede daarvan sal julle vrede hê. Hoe vereenselwig mens hierdie twee gedagtes met mekaar? Wat kan julle met my deel? Is dit nie net uit emosie uitgeskryf nie, in die sin van hy is in 'n moeilike situasie en hy is kwaad en hy dit word uit, jy weet, hy woede geskryf. Is dit nie maar so type geval nie, soos wat ons allemaal ons maar voel as iemand ons daarna kom? Wel, ons het nou reeds vastgestel in hierdie kwartaal dat die psalms is nie net wat mense se gedagtes was wat hulle neergeskryf het nie, maar dit was deur die Heilige Gees geïnspireer, dit wat hulle geskryf het. Dis letterlik die woord van God. God wat deur hulle praat, as te ware. En hierdie is nogal een moeilike een, as iemand in jou toekom sê, jy het nou God van liefde, maar kyk wat sê jou Bybel hierso, wat bid hulle, wat moet met hierdie mense gebeur. Dit is nogal een moeilike een. Die ding is, ons ken nie die omstandighede nie, van hy spesifieke gebeurtenis daar waar vandag gepraat word nie. Maar ons weet dat daai in die Ou Testamentiese wêreld was baie wreed geweest, baie anderster as vandag. En die dinge wat hulle aangevang het, ek meen, soos die stad Sodom en Gomorra, dit was nie net goddeloos nie, dit was nie net dat last, welis, geseevier het nie. Alles wat daarmee saamgaan het, het daarmee geseevier. Die siektes wat die mense gehad het, dit is, en ek sê nie nou spesifiek dit nie, maar het is soos asof, allemaal wat daar was, in die stad, allemaal wat daar geleef het, het AIDS gehad, en het sexual transmitted diseases gehad. Dit was walgelike omstandighede gewees. Daarom het God bijvoorbeeld Sodom en Gomorra heeltemal vernietig, want dit sou 'n baie, baie negatiewe ding wees vir die rest van die wêreld. Dit soos 'n kanker wat uitgewoes moes word, en hier wil het amper voorkom asof hier word gepraat van die lesie sê ook die wat die God, die kinders van God kwaad aandoen of op pad is om kwaad aan te doen. En as een mens kyk na die dinge wat in die wêreld gebeur, dit is min wat ek ooit so sal voel dat die Here so iets aan iemand moet doen, maar wanneer ek dink en het ruk maar mekaar, ek wil nie sikke goeders hoor nie, ek wil nie iets daaraan dink nie. Maar die dinge wat vandag met kinderkies aangevang word, hoe hulle gesteel word, en waarom het hulle aangevang word, die marteling wat hulle moet deurgaan, die pijn, die verwydering van hulle ouers af, die onregverdigheid wat teen daai kind uitgeoefen word. Ek sal bid, dat die Here persoon wat so ietsie doen, ons sal verdroog soos 'n nageboorte wat nie eens die son sien, soos 'n slak, dat sy tande uitgeskop moet word. Is dit verkeerd om met so passie sulke vieslike sonde te haat en wens dat so persoon wat tot swees in staat is dat sy skedel verbrysel word? Is dit 'n sonde om so te voel? Wat dink julle? Ek sal sê die Bybel sê ons tog ons moet in liefde lewe. Ons moet, jy weet, liefdevol, vriendelik, nederig, goedhartig, al daai dinge wees. En tog wanneer ons God kwaad maak deur teen hom te draai, deur slegte dinge te doen, sê die Bybel dit maak hom toornig. So net in daar, soos byvoorbeeld in Sondag se lesie, weet sy hoe hy optree teenoor dit. Voel ek dit is, ek wil nie sê reg nie, maar dit is normaal om so op te tree, om kwaad te wees vir sulke dinge en mense nie te verwens nie, maar soos te bid dat die Here iets aan hulle sal doen, dat hulle moet ophou met die dinge, want toch wil jy nie, dit moet gebeur nie, jy wil jy dit moet ophou, en as jy iets doen aan die persoon, gaan hy ophou om dit te doen. Dis net hoe ek dit sien. Wat van interessant is van die psalms, dankie Marlena, dit sê nie daar so, Here, laat my vuis deur sy kop slaan nie, laat ek sy hart uit sy liggaam uitdruk nie,
Wat interessant is, hoe hierdie stukke geskryf is, is die wraak word aan God gegee. Daar word jou vraag, Here, laat ek wraak uitoefen nie, maar daar word vir God gesê, Here, laat u die wraak uitoefen. Want God sal die wraak regverdiglik kan uitoefen. As daai persoon, as daar manier is vir daai persoon in hulle harte vir die Here sal gee wat die bose Here aanvang, wat die bose Here ook al is, dan sal die Here alles doen wat gedoen kan word om daai persoon te wen vir ewige lewe, dat hulle hulle harte vir die Here moet gee, moet bekeer en laat staan. Maar die punt wat hier baie mooi deurkom, deur al hierdie skrywe, en gaan kyk na die gedeeltes, ek het nou vir julle dit op die groep gesit die lesie, die wraak kom God toe, en dit is ook die tema wat die hele tyd deur hierdie type psalms in die Bybel aangaan. Adrie, wil jy ietsie sê? Nee, los maar. Ok. Ja, woensdag is een moeilike ene. Dit is rarig een baie moeilike ene, maar wat vir my nogal besonders is, is hierdie laaste sin. Dit sê die psalms gee ook een stem aan elk ene wat ly, en bring dit onder hulle aandag, dat hy bewus van hulle seerkry is, dat reg en gerechtigheid eendag sal geskiet. Want dit nou, God is lief vir reg en gerechtigheid, en hy haat dit as onreg aan iemand wat weerloos is, vooral aangedoen word. En die persoon wat hierdie dinge gedoen het, as hulle nie hulle gaan bekeer nie, dit wat hulle met hulle gaan, hulle dade gaan hulle terugkry, met die oordeelsdag. Maar wil jy sê? Die Heere sê vir ons, hy leer ons in sy woord, ons moet sy karakter deel van ons levens maak. Ons moet sy karakter uitleef. En sy karakter is liefde. Hy leer ons haat die sonde, maar hy het die sondaar lief. Die aarde bestaan al soveel jare, en elke dag laat die Here die son skyn en die reën val oor almal, regverdig en onregverdig. En wanneer ek sulke gedeeltes in die Bybel lees, dan bid ek, Here, maak my hart sag, laat ek nie wraakgierig word nie, maar die wraak in u hande laat. Want die Here is die kenner van die hart. Hy ken elke persoon se motiewe en hoekom en waar en wat. En as ons als in sy hande laat en sê, Here, laat u wil geskied en vir daardie mense bid, dat God se genade vir hulle genoeg mag wees, dan gaan ons nie sulke wraak gedagtes koester nie. Dankie ma, die Bybel sê, word toornig, maar moenie sondig nie. Want mense is geneig om so kwaad te word, dat jy die wraak in jou eie hande wil neem, vooral as jy dink aan dit wat aan mense gedoen word, onskuldiglik. Maar die wraak kom die Here toe. In donderdagse gedeelte wat sê, God se oordeel en die heiligdom, is daar een psalm as nou al gekyk het, psalm 73, waar hy gesê het, waar hy kyk na die goddelose mense, en hy verstaan nie, en hy praat met die Here, hier is op psalm 73, en hy sê, dit lyk so onregverdig, ons wat die regte ding probeer doen, ons suffer, dit gaan sleg met ons, ons sukkel, maar kyk net hierdie die goddelose mense, hulle het geen worries nie, ek sê dit nou my eie woorde, en hy sê, hy het amper gesondig dier hierdie ding wat hy gesien het, want in vers 17 sê hy, nou het ek die vers 13 by hierdie ene nie. In vers 13 sê hy dat, ek dink is vers 13, sê hy, hoekom moet ek dan nog regverdig gelewe? Hoekom moet ek toch probeer om my regte ding te doen? Maar dan sê in vers 17, totdat ek in die heiligdomme van God ingegaan en op hulle einde gelet het. Nou hierdie heiligdomme, hierdie praat van die tabernakel van God, wat God gegee het vir Israël, wat een voorbeeld was van wat Moses in die hemel gesien het, want daar is een hemelse heiligdom, daar is een hemelse tabernakel, wat nie met mense hande gebou is nie. In openbaring word daar baie daarvan gepraat, en waar hy dit sien ook, ook in ander boeken in die Bybel, word daar gepraat van die troon van God en die tabernakel, en alles wat daar so is, en hy sê, wanneer hy kyk na die gedeelte, na die heiligdom van God, dan sien hy wat hulle einde is. Wat vir my eintlik baie mooi is, want dit sê vir ons,
dat in die tabernakelsysteem, wat nou een voorbeeld is van wat in die hemel gebeur, die plan van verlossing voor ons uiteensit. Dit wijst voor ons die rechtvaardigheid van God. Dit wijst voor ons dat God gaan een einde maken aan zonde. Dit wijst voor ons, daar is een plan. Hierdie dinge gebeur nie, net willy nilly nie. Dit is nie dat God terugstaan en dinge gebeur soos wat hulle moet, soos wat hulle wil gebeur nie. Maar God het een plan. En ons verstaan nie miskien nou alles nie. Hoekom die onrechtvaardige so moet, so goed kan leven nie. Hoekom die wat die wil van die Here wil doen, of die onskuldige so moet lei nie. Maar as ons naar die heiligdom van God kyk, soos wat hy sê, so op Psalm 73, sê hy, waarlik, jy stel hulle op gladde plekke, jy laat hulle in pyn val, hoe word hulle in een oomblik in een voorwerp van verbasing, vergaan hulle, raak hulle tot niet die verskrikkinge, soos die droom nadat die mens wakker word, wat hier is, hoe verag jy as jy opwak, hulle beeld. So hier, wanneer hy naar die heiligdom van God kyk, naar die tabernakelsysteem, kry bemoediging, Here ja, hulle mag miskien nou lag, maar op die einde van die dag gaan hulle hulle loon kry. En dit is vir my goeie nuus. Hulle sê, lekker is net een vinger lang, die kwaad is ook net een vinger lang, dan gaan hulle eindelijk kom, ons moet net vastbyt, ons moet net vasthou. Hulle vraag, as moet kyk na Romeine 8 vers 34, dit sê, wie is dit wat oordeel? Christus is dit wat gesterf het, ja meer nog, wat ook opgewek is, wat ook in die rechterhand van God is, wat ook vir ons intree. En daarom, is die oordeel wat kom vir ons, goeie nuus, ons wat in Jesus vasthou. As daar iemand is, wat hierdie offer wat die Here vir ons gegee het, wat vir ons gesterf het op die kruis, wat sy lewe vir ons gegee het, verwerp. Soos wat die Bybel sê, soos wat Jesus sê, hy wat op die rots val, sal gebreek word. Hy wat die rots op hom val, sal verpletter word. En het is daai rots wat dan op hulle sal val en hulle sal verpletter. Op die groot oordeelsdag, die mense wat finaal hulle lewe lang die Here verwerp het, en hierdie groot liefde en offer, wat die Here vir hulle getoon het, deur te sterf op die kruis. Daai dinge, wat hierdie oordeels teksverse so noem, deur hierdie week se les, dis die ding wat met die mense gaan gebeur, en ek glo, hierdie uitspraak, het grootliks te doen met die laaste oorde, wat met die goddelose mense gaan gebeur. Hulle vraag jy so, hoe toon hierdie tekstvers, dat Christus' taak in die hemelse heiligdom, eindelijk goeie nuus is vir ons? Met ander woorde, hy tref ons in. Die een wat ons advokaat is, is ook die een wat ons rechter is. Hy was bereid om vir ons te sterf, en die oordeel is in sy hand. Ons is veilig, as ons in Christus is, as ons die leiding van sy heilige geest volg, en nie van hom in wegdwaal nie. Enigste wat iemand wil sê, Vrydag, hierso is 4 vrou by Vrydag, kom ons kyk gevindig daarna, gesels saam asseblief. Die pynlike besef, dis die eerste vraag, dat die kwaad ooral oor hoogtyf vuur op aarde, kan een mens laat wonder of die Here dan werkelijk een beheer van alles is. Hoe kan ons dus die soort geloof aankweek, wat selfs te midde van die velse versoeking onwankelbaar bly? Met ander woorde, waarop moet een mens fokus ten einde jou geloof in die liefde, goedheid en almag van God behou? Wat behoort die kruis vir een mens oor God en sy karakter te sê? Nou, hier is basis die antwoord, hierdie laaste vraag wat gevra word, want het word eers gevra, wat is dit wat ons onwankelbaar gaan hou? Waarop het ons aandag plaas? En dan sê dit basis die antwoord, hierdie laaste vraag, wat behoort die kruis vir een mens oor God en sy karakter te sê? Wat sê julle? Vang julle die antwoord in hierdie vraag? Hoe kan ons die soort geloof aankweek, wat selfs te midde van die velse versoeking onwankelbaar bly? Met ander woorde, waarop moet een mens fokus ten einde jou geloof en liefde, goedheid en almag van God te behou? Wat sal julle sê? Hierdie laat my denk aan een studie wat ek so ruk terug opgelees het oor, waar hulle sê, bijvoorbeeld mense wat nie glo in een God of enig iets nie, wat nie glo dat daar doelrarig is met lewe nie, teenoor mense wat glo in God of wat ook al hulle mag in glo, dat daar een of ander hoop is, is die mense wat in niks glo nie, baie meer depressief en probleemachtig en jy weet hulle lewe loop sleg, en teenoor die mense wat glo in iets en glo dat daar een hoop is, hulle is meer vrolik, hulle is meer gelukkig, hulle, jy weet, het iets om na uit te sien, is bewyse alleen dat dier net te glo in God maak van jou
jy weet, gemoedsrus 'n beter mens. Al gaan jy deur slegte dinge, jy weet die lewe is maar nou en dan onregverdig, maar jy het nog steeds daai hoop. Jy het nog steeds iets om in te glo en om te weet dit is nie die einde nie, daar is iets beter wat voor lê. Ek sal sê ja, die kruis. As ons ons oë op die kruis hou, wat Jesus vir ons gedoen het, en wat hy vandag nog vir ons doen, is dit ons antwoord. Ja, baie dankie Marlena, dankie ma. As ons nou sê, ons moet ons oë op die kruis hou, beteken dit ons nou nie letterlik, ons moet nou staan en kyk vir die kruis, dag en nacht nie. Wat bedoel word daar so is, ons denke moet gaan rondom die kruis. Hoekom het dit gebeur? Hoe het dit gebeur? Waarom het die Here dit gedoen? Wat is dit wat die Here eintlik gedoen het? En wat is my toedoen daaraan? Om te dink oor wat daar gebeur het rondom die kruis. Nie net die kruis nie, die feit dat die Here mens geword het. Dit is waar ons fokus moet wees. Want ons antwoorde is in Christus. Ons antwoorde is in die feit dat hy sy godgelyke bestaan nie beskou as iets waarin hy moes vashou nie. Maar hy het homself leeggetap. Hy het afgestap. En hy wat die gebooie gemaak het, moes nou gehoorsaam word aan die gebooie. Hy wat geskaap het, moes nou self geskaap en wese word. En hy hele proses, en selfs tot nou, wat hy voor die troon van God staan en die allerheiligste van ons intree, ons fokus moet wees op Jesus en sy bediening. Van die begin af, tot nou toe en wat gaan kom. En dit is ons enigste hoop. Dit is al hoe ons onwankelbaar gaan bly, as ons ons fokus op Jesus gaan, en ons studie op Jesus gaan wees. Dankie julle. Tweede vraag, of is daar nog iemand wat iets wil sê? Ok, tweede vraag. Een mens behoort liefst nie staat te maak op die mens soos leiers en mensgemaakte instrumente soos instellings en bewegings, as die hoogste vorm van wysheid of as oplossing vir die soek na reg en geregtigheid in die wêreld nie. Waarom moet ons eerder geheel en al op die woord van God en sy oordeele staat maak? Ja, ouens, as ons kyk na hierdie wêreld en sy regeringe, is daar enige geregtigheid daarin? Ja, nie enig een kan antwoord hoor. Kom nou, is daar enige geregtigheid in die wêreldse regeringe? Nee. Nee. Daar is die een... Die hele wêreld. Ja. Die almal is korrup. Ja. God alleen is regverdig. Daar is nie een manier wat een mens enige politieke partij gaan kry, wat reg en regverdig is nie. Hulle almal het hulle eie agendas. Daar is geen regering, geen leierskap in hierdie wêreld, waarop ons kan staat maak nie. Nie is die leierskap van ons kerke nie. Ons kan nie so die leierskap van ons kerke staat maak nie, dat sê hulle moet verwerp word nie. Maar kan die mens eindelijk jouself vertrou? Kan jy op jouself staat maak? Antwoord is nee. Christel, is dat iets wat jy wil sê? Ek wou net eindelijk sê dat, soos dat ons nader kom aan die einde van tyd, kan mens sien hoe word al hierdie dinge deel van die nuwe wêreldorde. So, ek dink, greed is besig om seer te vier, en die afvalligheid van die mens word na vore gebring. So, ek dink, Matteus 10 vers 26 is vir my so mooi tekstvers en so mooi belofte, waar die Here sê, moet ons nie vir mense bang wees nie. Daar is niks bedek wat nie openbaar gemaak sal word nie, en niks geheim wat nie bekend sal word nie. Wat hulle in die donker sê, moet julle in die daglig sê, en wat in hulle julle ook gefluister word, moet julle van die dakke af uitbasyn. So ek dink die loud cry, as ek het so kan stel, word baie pertinent in ons lewe deesdae, en ja, dis maar al wat ek wou sê.
Baie, baie dankie, Christo, dit is baie, baie waar. Ons lewe in 'n tyd wanneer ek, ons, as ons nie klaar daar is nie, is ons verskriklik naby aan die hoogtepunt van die mens se goddeloosheid. En daai gedeelte wat jy gelees het, wat sê, dat ons moet nie op mense vertrou nie, ons kan nie op mense vertrou nie. Laat my dink op Psalm 118 vers 8, dis mos die middel van die Bybel, nie? Psalm is die middelste boek in die Bybel, hoofstuk 118 is die middelste hoofstuk in die Bybel, en vers 8 is die middelste vers van die Bybel, het sê, dis beter om by die Here te skuil, as om op mense te vertrou. Nog iets wat jy wil bijvoeg? Zeker. Yes. Nog iets wat iemand daar so wil bysê, voor ons verder gaan? Ok, vraag 3. Bepeins die waarheid, aangaande die heiligdom, as die plek waar God se oordeel plaasvind. Wat er praktiese implikaties het hierdie Bybel waarheid, en oef, hierdie is natuurlijk nou baie lang bespreek, want het hier kan hê. Bepeins die waarheid aangaande die heiligdom as die plek waar God se oordeel plaasvind. Wat er praktiese implikatie het hierdie Bybel waarheid? Gesels met ons iemand. Wat is die implikatie hierso? En die praktiese implikatie, die feit dat die oordeel in God se heiligdom gaan plaasvind. Kom, ek stel het so. Wat sou die verskil gewees het, as die oordeel moes by die UN se kantore en se howe moes gebeur het? Sou daar verskil gewees het? Ek dink dit sal 'n baie groot gemors wees. Ja, want die mens kan nie regverdig oordeel nie. Daarom is dit sulke goeie nuus ook, dat die oordeel in die heiligdom plaasvind. Want ons weet daar sal regverdigheid geskied. Daar is nie enige omkopery nie, God kan nie omgekoop word nie, daar is nie enige partij nie. Die feit dat dit in God se heiligdom is, dis prakties, want God alleen is regverdig. God, daar is niemand wat enigiets vir God kan wegsteek nie. Ons allemaal is oop voor die Here, of ons nou wil wees of nie wees nie. En God weet wat in die agtergrond is. God weet wat die bedoelings is. En slegs Hy kan die ware oordeel regverdiglik uitdien. En dis goeie nuus, is dit nie? Kom, ons gaan na vers 4 toe. Ag, vers 4, hoor my nou. Vraag 4, is daar nie nog iemand is wat iets wil sê nie? Vraag 4 sê, hoe verstaan een mens die psalmdigter se skerp uitsprake in sommige van die psalms? Hoe help hierdie soort taalgebruik die gelowige om aansluiting by die eg menslikheid van hierdie skrywers te vind? En ek dink, Paulina, jy het so ietsie genoem, nie? Jy het so ietsie genoem van hulle is ook maar net mense gewees, en hulle was kwaad gewees, en seer gewees. Wat sal julle sê? Kom nou julle, kom ek lees weer die vraag. Hoe verstaan een mens die psalmdigter se skerp uitspraak in sommige van die psalms? Hoe help hierdie soort taalgebruik die gelowige om aansluiting by die eg menslikheid van hierdie skrywers te vind? Wat? Sê vir ons ietsie toe. Is dit nie een riem onder die hart om te sien? Hulle is mense gewees soos ons nie. Ja, hulle menslikheid word aan ons tentoongestel. Als ons gaan nou dink, jo, ek is nou baie bad person, want ek het nou gewens daar ou met stamp sy toon. Of soos ons sê, wens jy kry 'n kramp. Agterna dan voel jy sleg. Ja, maar as jy dit in die psalms lees, dan sien jy hulle dieselfde emosies gehad. Hulle het dieselfde swakhede gehad. Dis ons mens wat verander, God verander nie. Sy genade is al die pad daar vir ons. Hy verstaan ons en hy vergewe ons. Ons moet net vergifnis vra. Askies, nog een ding wat ek ook aan dink, as ek nou die vraag so 3 keer oorlees, dit is ook een herinnering aan mense, dat mense is geneig om te dink, as hulle dink aan Bybelse verhale, gesette story, ach ja, dit was nou maar net die verlede, maar dit is een herinnering om
mense te laat dink, en dit was rarig mense gewees, dit is die agte geskiedenis, dit was mense wat in die tyd gelewe het, en ook dinge deurgegaan het, soos wat ons vandag deurgaan. Ek dink baie mense verloor die konsep partykeer, ek weet ek het altyd, om myself in die persoon se skoene te sit, om te voel wat hulle voel, hoekom het hulle hierdie stuk so geskryf, waardeur het hulle gegaan, dit was regte dinge gewees, dit is nie net 'n storiekie wat opgemaak is nie. Ja, dis nogal belangrike ding waarin jy raak daar, Marlena. Die Bybel steek nie hierdie dinge weg nie. Nee? Maar die Bybel is dood eerlik met wat in hierdie manne se harte aangegaan het. Maar laat ons ook onthou dat dit toon ook God se hartseer, God se toren teenoor die ongeregtigheid wat die onskuldiges, wat die vermoeides aangedoen word. Die ouens wat het die minste verdien. Hoeveel God het haat, hoe groot grief het vir hom is, kan ons onsself net probeer indink, God weet van alles, elke lyding, elke ding wat by die wêreld gebeur, hy ervaar elke pyn, elke ding wat elke mens ervaar, hy ervaar dit, hy weet dit, hy sien dit, en toch hou hy sy toren in, toch hou hy sy woede in, so dat eers op die tyd wanneer het reg is, hy sy oordeel sal uitvel, want God is regverdig. Ons ek, dit alleen, laat my mond oophang oor die magtige God wie ons aanbid. Die feit dat hy ons self so in toom kan hou, en die uitvlam teenoor hierdie goddelose mense nie, maar het bere vir die dag van die oordeel. Dit is soveel, dit is amper so groot, mens kan amper sê, so groot soos wat God sy liefde is, so groot as sy geduld. Maar so groot gaan sy toren ook wees, teenoor die goddelose mense, waar die onregverdige, ek maar die regverdige mense, of onskuldige mense, hierdie dinge aandoen. En dit is vir my sy troos. Nog eens wat iemand wil sê, voor ons afsluit met gebed? Baie dankie, julle allemaal so lekker saamgesels het. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir die les, waar ons bykie kon kopkrap, waar ons bykie kon redeneer, waar ons die woord kon probeer ontsyfer en verstaan, wat die Gees vir ons wil sê. Here, dankie vir dit wat u in ons geopenbaar het, en dankie dat u ons nog gaan lei, dit wat ons nog nie geopenbaar is nie, maar help ons hier dat, al verstaan ons nie alles nie, ons nog steeds, soos die psalm sê, verseker sal weet, u weet van ons. Hemelse Vader, wees met elke van ons, dier hierdie Sabbat, baie dankie Heer, dat ons in die rus mag ingaan, mag ons hier net een seën ontvang, maar mag ons ook een seën wees vir iemand op hierdie heilige dag. Ons bid het in Jesus' naam, Amen.